Sê my, kan jy in 'n karakter dink wat al drie monoteïstiese godsdienste huldig, aanvaar, hoogplaas? Kom saam met my na die Ziggurat van Borsippa, word ook Birs Nimrod genoem, verwysing na Nimrod, daai vroeëre man van Genesis 10:10. Birs, vesting van Nimrod. Goed, hier is ons by Borsippa. De aanhangers van Abraham kom van oral na sy geboorteplekke toe en hulle besoek hulle. Nou waar is hierdie plek? Dit is hier naby hierdie Ziggurat wat ons besoek het. Birs Nimrod of Borsippa. Toe ons daar was, het ons hierdie mense gesien. Hulle kom, gaan in die moskee en dan is hulle weer weg. Nou hier is 'n ander moskee in Sanli Urfa. Nou hier maak hulle ook aanspraak dat Abraham hier gebore is. Nou wat hier is reg, die een daar by Borsippa of hierdie ene? Vriendelike kindertjies en 'n ou oom met hier kom besoek en 'n paar van ons mense wat getoer het. Het is besonder om hierdie plekke te besoek. Trek jou skoene uit en kom kyk waar Abraham gebore is, dan kyk jy daar af, dan sien jy die plek. So sê hulle. En dan is daar nog 'n plek in die syde van die Irak waar Argeloë die naam Ur ontdek het. Die plek is een van drie waaruit jy kan kies. Die een by Borsippa, Sanli Urfa of hierdie ene. Stefanus Poort. Wat het daar gebeur met Stefanus? Wat 'n profesie is vervul toe hy hier gestenig is? Jy kry dit in Daniël 9 vers 27. Loretta, wat was sy kommentaar oor Abraham? Ons lees dit, Handelinge 7 vers 2. En hy sê, broeders en vaders, luister, die God van die heerlikheid, God is heerlik, het verskyn aan ons vader Abraham, waar? Toe hy in Mesopotamië was. So hulle sê, die plek is in Mesopotamië, voordat hy in Haran gewoon het, vandag in Turkye, en vir hom gesê, trek uit jou land en uit jou familie, en kom na die land wat ek jou sal wys. Het jy al vriende of familie gehad wat geëmigreer het? Hoe was het vir hulle en hoe was het vir jou? Het is nie makkelijk nie. Tot ziens, vaarwel. Altijd een stuk pijn in het. Nou hier iewers, amper 4000 jaar gelede, het Abraham die stem van die Here in sy super luxe woning gehoor. Toe het hy getrek in die land van die Galdeërs, na die Here met hom gepraat het, en in Haran gaan woon. En na die dood van sy vader het hy hom daar vandaan laat verhuis, na die land waarin julle nou woon. Eers verlaat hy sy geboorteland. Dis nie makkelijk nie, ek het vriende in die buiteland. Met ambivalensie, twee soorte gevoelens. Is lekker in Amerika en Australië, maar daar is 'n hinker na jou geboorteland en jou moedertaal. So eers verlaat hy sy geboorteland. En daarna neem hy afskeid van sy familie. In antieke tye was die familie baie meer geheg as wat het tans is. Hier neem hy vir die tweede keer afskeid, hierdie keer van sy familie. Wat sê die Bybel van hulle? Hier volg die familiegeskiedenis van Tera. Tera het die vader geword van Abram, Nahor en Haran. Terloops, daar is twee plekke wat vernoem is na hierdie kinders. Nahor en Haran. En Haran het die vader geword van Lot. Dis 'n interessante story, Lot. Haran het in Ur van die Galdeërs sy geboorteland gesterf, toe sy vader Tera nog geleef het. Nou waar lê die grootste pyn? As jou ouers sterf, of as jou kinders sterf? So hierdie ou baas het baie pyn gehad, want hier sterf sy seun. Haran is dood. Iewers hier in Ur het Haran
sy ouers en sy broers Nahor en Abraham die begrafenis van 'n dierbare bygewoon. Ewers hier in Ur het trane in die stof geval. Miskien was jy daar. En dan so 'n bietjie oor Abraham. Abraham het getrou en Nahor ook. So die man het trou. Abraham se vrou se naam was Sarai en die van Nahor se vrou was Milka, 'n dogter van Haran, wat nie net die vader van Milka was nie, maar ook van Jeska. Sarai was onvrugbaar, sy het nie kinders gehad nie. Dit is moontlik dat Jeska Lot se vrou was, ons weet nie. Nou watter status het destyds in die politieke landskap gehad? Royal tombs of an early dynasty gave up their fabulous store of treasures. The well-preserved ruins of houses, temples, and a temple tower, Ziggurat, have provided a wealth of material from which we may reconstruct the checkered history of this city, which played so important a role from the dawn of history to the time of the Persian Empire. En daar is toch meer wat jy kan sê van die plek. Nou wat het Tera gedoen nadat Abraham hom van die stem van God vertel het, wat gesê het hulle moet wegtrek? Sal een ouer vir een seun luister? Weet, sy een kind is dood, en dan het hy so 'n bietjie meer deernis gehad vir sy seuns wat nog leef. Kom ons lees verder. Tera het sy seun Abraham geneem, en ook sy kleinseun Lot, seun van Haran, weeskind, en sy skoondogter Sarai, die vrou van sy seun Abraham, en saam het hulle uit na die Galdeërs weggetrek, om na Kanaan toe te gaan. Nou die Bybel was vir baie lank die enigste bron wat van gepraat het. Soos ek sê, dis waar my navorsing lê, Hoe weet ons dis Nou mense het gewonder of die verhaal van Abraham nie net 'n feeverhaal was nie. Maar die Bybel het nog nooit 'n argument verloor nie. Hy is nog nooit verkeerd bewys nie. Maak die Bybel jou bron. As jy besluit moet neem, vra vir die woord van die Here, wat moet ek doen? Maar hulle het net tot by Haran getrek, dis 'n lang afstand, die onder van Irak tot bo. En in die stad gaan woon. Tera was 205 jaar oud toe hy in Haran gesterf het. 205 jaar is oud. Kan een mens die Bybel as 'n betroubare historiese bron gebruik? Ja. Nou voordat geleerde spykerskrif kon lees, en moes hulle dit eers ontsyfer. Luister wat die profeet oor hierdie ontploffing van kennis met betrekking tot kennis van die boek Daniël voorspel het. Net God se hand sou dit kon regkry. En hy het dit reggekry. En jy Daniël, hou die woorde geheim en verseel die boek tot die tyd van die einde toe, gedeelte van die boek. Baie sal dit deursoek, en wat gaan gebeur? En die kennis, met betrekking tot die boek Daniël, sal vermeerder. Een van die profesieë in die boek Daniël verwys na 1200 jaar, wat in die jaar 1798 begin het. Dit is vanaf hierdie tyd dat kennis met betrekking tot die boek van Daniël sou toeneem. Het dit gebeur? Terwyl die Fort Julian in Egiptiese Delta gebou is, het die bouers van 'n reuse steen van 'n ander bouterrein gebruik gemaak en hier wys ek na die plek waar hy ingebou is. Nou waarna verwys hierdie steen? Die plek waar die steen gevind is, waarna verwys dit? Ek het die beroemde ou reus gaan opsoek en hom gekry. Die wondersteen waar drie tale op verskyn. Hieroglife heel bo, Demoties in die middel en dan Grieks heel onder, die Rosetta steen. Hy het die sleutel geword wat die geheime van Egipte oopgesluit het. Hier by Rashid dank ek die Here vir die ontsyfering van hieroglife by die Rosetta steen. Hy is hier ontdek, profesie is vervul. Hier,
bij Rashid. Hier is een andere plek wat ik bezoek het, in Turkije, Therapeuti. Hier het hulle die, kijk die snaakse skrif, die Hittitische skrif, hieroglyphe, ontcijfer. So, Egyptisch, hier is Turks, en hier is die belangrijkste plek, ek en my kind staan die plek met die naam van Behoesten. Hier het Rawlinson, een groot paneel ontcijfer, jaren gevat. Maar nou kan ons spijkerskrif lees, ons kan hieroglyphe lees, Turks, wat ook al. Wat net lang om die goed in jou kop te kry. Toe antieke tale ontcijfer is, het die kleitablette en die muurprente begin vertel dat die Bijbel waar is. Wat jy in die Bijbel lees, lees jy hier. Kom eens hoor hoe Ur geïdentificeerd is. In 1919 het een man met naam van Hall met 70 Turkse gevangenissen hier begint graven. Hij heeft een gedeelte van een ziggaroet bij hierdie plek ontdek. Hij heeft ook die buitenmeer van die tempel van Nanna. Nou, Nanna is die maangod. Die Sumeriërs het hom Nanna genoemd, Boontu, Akkadies, Babylon het hom Sin genoemd. Maar je kan makkelijk die talen verstaan. Daar is so een kleitablet ontdek, wat veel gesê, die naam hier is Nanna, maar daar boos hy Sin. So ons kan al twee talen nou gebruik. Op een van die kleitablette het hulle toe die naam Ur ontdek. Hier is hy, die Bijbel is waar, daar was een plek soos Ur. Wat een oomblik. Hulle lees, Ur. Daar was een plek met die naam van Ur waar Abraham geboren is. Hij is niet bij Sanli Urfa geboren, nie. Hij is ook niet bij Bers Bosipa geboren, nie. Bers Nimrod niet. Hij is hier geboren. So nou weet ons waar hij geboren. Hoe belangrijk is het om geschiedenis rondom Abraham te kennen? Is het belangrijk dat ons zijn leven bestudeert? Wat sê Paulus? Daar is ook ontdek dat hierdie klompie stene vertel van Nebukadneser. Hier kyk ons na hulle. Hy het restauratiewerk hier gedoen aan die ziggaroet. So wat roep die klippe uit? Is het belangrijk om die geschiedenis van Nebukadneser te bestudeer? Hy is in die Bijbel. Luister wat sê Paulus in 2 Timotheus 3, 16 en 17. Die hele skrif, ook die gedeelte oor Nebukadneser, is door God ingegee en is nuttig. Ons soek iets wat nuttig is. Tot lering, ons moet cognitief groeien. Tot weerlegging, tot de rechtwijzing, tot onderwijzing en die gerechtigheid. Hoekom? Zodat die mens van God volkomen kan wees. Heere wil ons met anhou groei. Voor elke goede werk volkomen toegerus. Lees hierdie boek. Niks kom bij jou mee. Hoe het Abraham van die God van liefde en gerechtigheid gehoor? Sem was nog 500 jaar na die sonvloed op aarde gewees. Nou, volgens Samuel Kramer, zeker die grootste Sumeroloog, was Sem die voorvader van die Sumeriërs. En ons geloof dit is sy kennis van God wat hij aan Abraham oorgedra het. Die Bijbel verwijst ook naar Abraham als een profeet. Gevolglik het die Heere ook direct met hom gepraat. Hij zei in Genesis 26, en ek sal jou nageslag vermeerder soos die sterren van die hemel en aan jou nageslag al hierdie lande gee. En in jou nageslag zal al die nasies van die aarde geseen word, omdat Abraham naar mijn stem geluister en mijn ordeningen. Wat betekent ordeningen? My geboeie, wat betekent geboeie? My inzettingen, wat betekent dit? En my wette onderhou word. Ek hou van die Hebreeuwse herhaling. So jy precies weet wat hier aangaan. So, by wie het Abraham die geboeie gekry? By God. Die groot wetgever het van die geboeie gee. En hoe denk jy, het die mense van Ur gelewe? In vergelijking met die nieuwe lucht wat Abraham gekry het. Dat was baie sleg. Ons is hier bij die fondatie van die toring van Babel, die Etemenanki, fondatie van hemel en aarde. Na die
verstrooiing van die mensdom, by die vernietiging van die toren van Babel, het afgoderij drastisch toegeneem. By er en ander plekke is duisende van die afgoedjies opgegrawe. Hoekom was dit baie belangrik, dat die wet van God aan hierdie afgodsaanbidders geopenbaar moes word? Die Heere hou daarvan om vir ons te sê, as jy en as jy, hier is die resultate. Hulle moes die geleentheid kry om tussen die wet van God en die wet van die mens te kon kies. En daar was 4 antieke wetskodes gewees. En ek en jy moet ook kies of ons die wet van God wil gehoorsaam en of ons ons eie kop wil volg. Resultate is sleg as jy eie kop volg. Ek het dit al geleer. Ek stap hier in die Irakese museum en ek kyk na opgrawings uit Ur. En toe kom ek by die geraamte van hierdie man. Hy het in Ur gewoon. Is tamelijk een groot man gewees. En ek staan hier en kyk en ek wonder of hy Abraham se God gedien het en of hy Nana die maan God gedien het. Die groot Franse filosoof sê homo viator. Elke mens is op pad na bestemming. Dood is een van die bestemmings as Jezus nie gauw kom nie. Wat is jou bestemming? Hoe wil jy uiteindelik jouself sien? Hier is Hammurabi by sy songod Shamash. Sumeries vir Shamash is Utu. Hy sê, Kiri Shumen. Kiri, lees. Shu, arm, men, werkwoord. Kiri Shumen. Hy sê, Shamash, gij moet al my macht dien, en met my asem. Net toe ek hierdie lees, toe denk ek, ach Heere, mag ek hier ook met al my macht, en my asem die bykie wat oor is dien. En toe ontdek hulle die wetskode by Lipet Ishtar. Hierdie was die eerste wetskode wat ontdek is, 1750 voor Christus. Nou, hoekom was die Archelio so opgewonde toe hulle hierdie ontdekking gemaakt het? Maar daar is gegloed dat daar nie wetskodes bestaan het in die oud daar nie. Nou voor die tyd het sommige geleerders die bestaan van wetskodes heeltemal ontken, ook die 10 gebooie. En toe ontdek hulle nog ene, die wetskode van Lipet Ishtar in 1870, 120 jaar voor die wetskode van Hammurabi. En weet jy wat, as jy die 2 vergelyk, was die ouer ene beter. Want in elke wet kry die lex talionis, oortreding en die straf. Die 2 moet nie belaglik uit mekaar wees nie. Hulle moet mekaar harmoniseer. Tand vir tand, nie 'n tand 10 tande vir 1 tand nie. En tot die verbasing van die skeptici en die Bybelliefhebbers ontdek hulle nog 'n vroeër wetskode by Eshnunna. In 1930 voor Christus is hy geskryf. Hier by die Irakese museum kyk ek na die ontdekkings van die Eshnunna. Hier sien jy hom. En ek dank die Here vir sy volmaakte wet. Hy word beter. Die lex talionis is meer gebalanseerd. Net voor Abraham op die toneel verskyn het, het daar 'n koning geregeer met die naam van Ur-Nammu. Dis hy wat die Ziggurat begin bou het en terselfde tyd 'n wetskode die lig laat sien het. Hulle het gedink, hier het ons nou die oudste, want hy was meer verfyn, hy het nader aan die 10 gebooie beweeg. In die jaar 2050, net voor die geboorte van Abraham, spog er met een van die oudste wetskodes in die wêreld. En hoe ouer die wet is, soos ek gesê het, hoe nader beweeg hulle aan die 10 gebooie. Nou moet nie hierdie man hier by Ur op sy voorkomst takseer nie. Hy het vroeger al sy tanden gehad, maar hy is briljant. En ek het hom getoets, paar vrae gevra. Spot on, soos hulle sê. Ek het soveel respect vir hom. Sy feite is korrek. Nou die wet van Ur-Nammu het gesê, as iemand in die nacht steel, moes hy doodgemaak word. As hy dit in die dag doen, moes hy net boete betaal. Die lex talionis se definisie is, die straf moet ooreenkomstig die oortreding
toegedien word. Hoekom het 'n ou wat in sekere lig steel doodgemaak word en die ander lig nie? Nou wil ek net vir julle iets vertel oor die heel oudste wet, voordat ons verder hierby gaan kuier. Net iets oor 'n ander wet wat ontdek is, 'n ouer wet. Kom hier saam met my na New York toe, hierso by die museum, het hulle uitstalling van Gudea, en dan hulle uitstalling van Urak Agina, en dan die oorsprong van die woord vryheid, is ontdek en het word hier uitgestal. Ek was so opgewonde toe ek hier geloop het. Nou, ons kyk hier na een van die konings van Lagash. Het is ook net een hoop klippe, ruïnes. Maar moet een fantastische story. Met die naam van Gudea. Kyk een bykie na hierdie kuns. Was hierdie mense ongeleerd? Kyk na die techniek hierso. Dit handel oor die oudste en die eerste wetskode tot dusver. Luister na hierdie artikel, wat een ander koning van Lagash vertel. Die ander koning is Urak Agina. So, kom ons lees wat hulle hier skryf. The first liberal reform. In a point of fact, civilization was able to advance because people at the time had already noticed the harmful effects of high taxes. Betaal jy te veel belasting? Excessive bureaucracy, unjustly powerful elites, and wars of imperial conquest on their societies, peace and prosperity. A clay tablet dating to 2300 thus tells of the fascinating liberal reforms of Urak Agina, one of Gudea's predecessors. Hy was nog voor Gudea, at Lagash, who led the government of a prince a century and a half before him. Julle dit gekry. Goed. Ek het hierdie onlangs in Turkye in die archeologiese museum afgeneem. Hoe lyk die kuns van beeldhou van die vroegste tye af? Dit is 'n voorstelling van Gudea. Hier is nog een. 4000 jaar gelede het die mens so iets geproduseer. Kyk net hierdie hande. Fyn, en dit is 'n harde klip hierdie, hoor. Krame says, Urak Agina, the leader of the Sumerian city-state of Gursu, Lagash, led a popular movement that resulted in the reform of the oppressive legal and governmental structure of Sumeria. En dan gaan hierdie artikel verder aan van die museum. The oppressive conditions in the city before the reforms is described in the new code preserved in cuneiform on tablets of the period. From the borders of Ningirsu, Nin is altyd vroulik, to the sea, there was the tax collector. Het jy al gehoor van die tax collector? Nou, hierdie mense was nie onontwikkelde jagters nie. Ten grotte geblei het nie. Archeologie het 'n ander storie om te vertel. Jan Tax was destyds daar. So die ding van geld maak, kom van ver af. Kom ons hoor wat hierdie man alles gedoen het. During his reign, Urak Agina implemented a sweeping set of laws that guaranteed the rights of property owners. Jy hoef nie bang te gewees dat jou plaas gekonfiskeerd gaan word nie, of juis nie. Reformed the civil administration and instituted moral and social reforms. Was sy usurpering, die Engels gebruik van usurp, staatsgreep, jy vat het. So was sy oorname van 'n slegte bestel, goed of sleg. Jou belasting is af, daar was wet en orde, jy het weer veilig gevoel. So het ons 'n usurpeder, 'n staatsgreper, wat oorneem, wat gesê dit is genoeg, soos ons spreekie hoor, genoeg is genoeg. En die mense het sê genoeg, en hier kom
een verlosser. Urakagina banned both civil and ecclesiastical authorities from seizing land and goods for payment, eliminated most of the state tax collectors, and ended state involvement in matters such as divorce proceedings and perfume making. Wat een mooi beeld van hierdie man. He even returned land and other property his predecessors had seized from the temple. So het corruptie kom uitroei. Ons soek nog sulke manne soos hy. He saw that reforms were enacted and eliminate the abuse of judicial process to extract money from citizens and took great pains to ensure the public nature of legal proceedings. In my studie oor die Sumeriese beskawing het hierdie inligting oor algehele hervorming my geweldig aangegryp. Ek hou van hierdie mooi goed. Weet hierdie edelbeginsels in Urakagina geplant? Hy moes dit iewers gehoor het. En nou, beweeg ons net gauw na Paulus toe. Hebreë 7 vers 3. Sonder vader, sonder moeder, sonder geslagsregister, sonder begin van dae of lewenseinde, maar gelykgestel aan die Seun van God, bly die priester altyd deur. Nou, bykie later gaan ons sien na watter konteks Urakagina hierdie uitdrukking sonder 'n geslagsregister gebruik het. Hy noem dit nie. Amargi. Wat beteken amargi? Vryheid. Nou, hier is iets baie interessants. Vir die eerste keer word hierdie woord in Urakagina se hervorming gebruik. Nou, wat vir my aangrypend was, was die feit dat dit saam met sy wetskode gebruik word. Vryheid, saam met die wet. Wat? Hier is groot theologie. Nou hierdie amargie, as jy op die internet kyk, is besig om te herleef. So hier sien julle, ek weet nie of het 'n man of 'n vrou is nie, maar hier is die Sumeriese amargie. Vryheid. Getatoeëer. Mense soek na vryheid op 'n verkeerde manier. Kom ons kyk wat sê Jakobus, of hy die wet en amargie by mekaar uitbring. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vry maak, amargie, en om daar aan hou en nie vergeet wat hy gehoor het nie, maar doen, sal gelukkig wees in wat hy doen. Wat word God se wet genoem? 'N volmaakte wet wat vry maak. Urakagina het amargie, vryheid, lang voor ons ontdek. Saam met sy nuwe wetskode het hy verkondig. Is daar 'n vryheid, amargie en gehoorsaamheid? Ja. Hoekom wil die nuwe geslag ongehoorsaam wees en doen wat hulle wil? 'N ander vyand sê vir hulle, gehoorsaamheid, geluk, vryheid, lê weg van die wet. Urakagina en Jakobus sê nee. Vryheid kom deur gehoorsaamheid. Oh, gelooflike gehoorsaamheid. As jy met sonde besig is, het jy nie vrede nie. Vrede kom wanneer jy gehoorsaam is. Vryheid kom in gehoorsaamheid. Terwyl ek hier by stap, dink ek aan die verband, maar dat tussen Abraham en Urakagina bestaan het. Kom, ons lees dit. Toe Abraham terugkom van sy oorwinnings oor Ketarli Omar en die konings by hom, het die koning van Sodom vir Abraham tegemoet gegaan in die Save vlakte. Dit is koningsvlakte. Nou, Abraham is nie meer in nie, hy is nou in Jerusalem. Salem, soos hy destyd genoem is. Nou, waar is hierdie koningsvlakte? Hierdie Save vlakte, twee name. Ek het navorsing gedoen. Het is die Kidron-vallei. Interessant, hy was hier gewees. Nadat hy sy familie van Dan afgebring tot hier. Die koningsvlakte in Kidron-vallei is een en dieselfde plek. Nou, wat het Abraham met sy oorwinning hier ontmoet? Weet hy met sy oorwinning hier ontmoet?
ek is so lief vir die Bybel. Daar is soveel juwele. Melchisedek, koning van Salem, terloops, dit was die naam van Jerusalem destijds. En in my navorsing by, in Syrië, by Ebla, word Jerusalem ook Salem destijds genoem. Hierdie fyn dingetjies, help my my Bybel te admireer. Melchisedek, koning van Salem, koning, en priester van God, die allerhoogste, het vir Abraham kos en wijn gebring en hom geseën. Mag Abraham geseën word deur God die allerhoogste, skepper van hemel en aarde. Het jy opgelet wat de twee ambte het Melchisedek beklee? Geloof sy die God die allerhoogste. Hy het jou vijand en jou mag oorgegee. Geen krediet vir hom, nie vir jou nie, Abraham. Toe het Abraham vir Melchisedek het tiende van alles gegee. Nou wat sê Romeine 4 van Abraham van Ur van die Galdeers? So nou bring ons Paulus ook nog in. Paulus noem hom die vader van al die gelowiges. En vir wie staan Melchisedek in Paulus' theologische brein? Ons kom terug na die typologie toe. Hy was een type, dit is nou Melchisedek, van een ander priesterkoning. Priesterkoning letterlijk, geografisch, etnisch. Maar hy moet nou wys na een ander priesterkoning, wat tyd en omgeving en etnisiteit transcendeer. Luister wat skryf David vir ons. Van David, een psalm. Die Heere het tot my, Heere, gespreek. Yahweh Adonai. Sit aan my rechterhand, totdat ek u vijande maak, een voetbank vir u voete. U magtige scepter sal die Heere uitstrek uit Sion en sê, heers te midde van u vijande. Wie praat hier met wie? God die Vader praat met God die Seun. Kom eens lees verder. Die Heere het gesweer, en dit sal hom nie berou nie, soos nog by Psalm 110. U is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Wat David hier doen, is type en antitype. Daar was een letterlijke Melchisedek, koninkpriester, en hier kom David en hy sê, Jesus is ook een priester en een koning, volgens die orde van Melchisedek. Nou net soos in die geval van Melchisedek, waar ons een koning priester het, so is die priesterskap en koningskap van Jesus ook gecombineerd. Die Ou Testament praat van Jesus. Hy is daar. Hy neem die rol, die hoofrol, met betrekking tot Israel. Moenie Jesus miskyk in die Ou Testament nie. Kom ons hoor, hoe Paulus op een meesterlijke manier die verhaal van Melchisedek verduidelik. Hierdie Melchisedek was koning van Salem, priester van God, die allerhoogste, wat vir Abraham tegemoet gegaan het, by sy terugkeer, toe hy die konings verslaan het en hom geseën het. Letterlik, etnies, geografies. Aan wie Abraham ook het tiende deel van alles prys gegee het. Hy was in die eerste plek volgens uitleg koning van gerechtigheid en dan ook koning van Salem, dat is koning van vrede. Nou die vorige tekst noem Melchisedek een priester en hier word hy ook een koning genoem. En nou, vir die verrassing uit Paulus' pen. Oh, ek was so blij toe ek dit ontdek het. Sonder vader, sonder moeder. Sonder geslagsregister, sonder begin van dae of lewenseinde, maar gelykgestel aan die Seun van God, bly priester altyd deur. Eendag, as ek daar is, wil ek vir Paulus vra, of hy destyds spykerskrif kon lees. In sy tyd was hierdie uitdrukking net in Sumeries bekend, sonder 'n stamboom, sonder 'n slagsregister. Kom ek vat jou na die kleitablet van Urak Agina. Paulus haal hom aan waar Urak Agina skryf, sonder vader,
zonder moeder, zonder geslachtsregister, zonder begin van dag of levenseinde. Hoe verduidelik Urukagina die stamlose uitdrukking? Want ons weet, niemand kan zonder een pa of een ma, jy weet. Dan moet hy lach. Maar wat bedoel hierdie dinge? Hy sê dat hy nie die koningskap geërf het nie. Dit is nou Urukagina. Hy slegte koningskap nie. Maar dit geusurpeer het. Hy het net gevat. Hier kom een nieuwe man, wat een slechte koninkrijk oorneem, hy vat hom net eenvoudig. Sonder stamboom, dui op oorname van sleg na goed. Wat een ontdekking. In die geval van Urukagina het een goeie koning, een slechte koning verslaan, van Lagash. Hy het corruptie uitgeroei, en die mooiste en rechtvaardigste wet van alle tye, vir hulle gegee. Urukagina, wat wil jij voor ons vertellen? Zonder vader, zonder moeder, zonder geslachtsregister, zonder begin van dag of levenseinde, maar gelijkgesteld aan die Seun van God, blij priester voor altijd. Jezus, transcendeer aardse geslachtsregisters, stambome. Hij het niet een begin nie, hy het ook geen einde nie. Hy is nie geskape wese nie. Paulus sê dat net soos Urukagina van een korrupse heerser oorgeneem het en die bevolking van onderdrukking vrygemaak het, so maak Jezus ons ook vry van die oorheersing van die duivel. Wat een God van emancipatie. Nie baie besoekers kom besoek Josje se graf nie, dit lê in die Westbank, en het was maar bietjie, soos hulle sê, touch and go, toe ek daar besoek het. Ek het nie geweet of ek gaan klippe kry nie. Maar ek was daar, is my bewys. Vandaag word Josje se dorp Timnat Serach, Kafel Gares genoem. Hier is hy begrawe. Wat skryf hy van Abraham van Ur van die Galdeers? So ons bring een klomp inlichting oor Abraham hierin. Hy sê, Josje het al die stamme van Israel by mekaar gebring in Sichem, moderne Nablus. Hy het die leiers van Israel, die hoofde, die rechters en die amstraars geroep. En hulle het hulle plekke kom inneem in die teenwoordigheid van God. Baie plechtig. Toe sê Josje vir die hele volk, so sê die Heere, die God van Israel, lang gelede het julle voorvaders, onder hulle was Tera, vader van Abraham en Nahor, ander kan die Eufraat gewoon, en hulle het ander gode gedien. Wie was hierdie ander gode? Nana, I Nana, en het klomp ander. So hier kom die lijn van Sem. Woeps, kapituleer hulle. Hulle word deel van die ekumene. Maar weet jy, in die Bybelse geskiedenis, het die Heere altyd een oorblijfsel gehad, wat hom gedien het. God wat hier aanbid is, Nana, wat denk jy was Abraham se grootste versoeking? Mens wil nie uitwees nie. Sy pa sê, kom my kind, jy hoef nie alles te geloof aan Nana nie, maar kom net hier, kom ons wys net, ons is goeie ekumene. Maar as jy trappies begin stap, dat jy theologie verkondig, ek verdien my verlossing, deur na die God op te stap, my God het afgekom. Wie die fakkel van waarheid voor Abraham gedra? Ek is so lief vir die verhaal van Abraham. Wat is die bestuiging van die trappies, soos ek gesê het? Dis theologies. Adam, en toe wie volgens sy voetspore? Set. Wie het na Set gekom? Henog. Wie het na Henog gekom? Matiselem. Wie het na Matiselem gekom? En wie het na Noag gekom? En wie het na Sem gekom? Abraham. Manne wat met die fakkel van waarheid geloop het. God het die kostbare kennis van homself en sy wil in 'n onafgebroke lijn
deur die eeuwe bewaar. Tere het hierdie fakkel van die heilige vuur geneem en die licht van Godse liefde in die donker afgodswereld ingedra. Waarna het Abraham sy altaar met die lam daarop gewys, verlore afgodsdienaars het moed geskep, want op haar altaar was het een voorstelling van een ander lam wat in ons plek zou kom sterf. Jy hoef nie jou kind te offer nie. Ek het die volgende mooie woord door Abraham raak geloop. Abraham had grown up in the midst of superstition and heathenism, even his father's household, by whom the knowledge of God had been preserved, were yielding to the seductive influences surrounding them, and they served other gods than the Lord. But the true faith was not to become extinct. God has ever preserved a remnant to serve him. The son of Terah became the inheritor of this holy trust. Idolatry invited him on every side, but in vain. Faithful among the faithless, uncorrupted by the prevailing apostasy, he steadfastly adhered to the worship of the one true God. So mooi. He communicated his will to Abraham. Is dit nie wonderlik nie? And gave him a distinct knowledge of the requirements of his law and of the salvation that would be accomplished through Christ. God wil sy wil ook aan ons bekend maak, sodat ons ander mense daarmee kan bemoedig. Weet jy hoe goeie God dien ons? En mense het tydkeer 'n skewe beeld van hom. Nou volgende keer kyk ons na die geskiedenis van die fysiese plek. Daar is nog baie goed wat ek julle hier vertel. Ons gaan van Puabi hoor en 'n paar ander interessante koninklike grafte. Wie was die konings toe Abraham hier geleef het? Dit is baie interessant. Wat sê die ontdekkings? Wat het met die dood van Puabi die koningin gebeur toe sy dood is? Hoe belangrik is gehoorsaamheid in die lewe van Abraham? Hoe belangrik was dit? Hoe belangrik is gehoorsaamheid in my lewe en jou lewe? God soek mense wat die fakkel van sy pragtige wet sal uitdra na goddelose wêreld. En saam met die wet gaan anargie, vryheid. En saam met die wet gaan die outeer, die verlosser. Jy kan hulle nie skei nie. Liefdevolle Vader, ons soek allemaal na vryheid, anargie. Maar miskien moet ons vryheid in die wet gaan soek, want dit is 'n uitdrukking van die outeerse karakter. Vergewe ons waar ons eie vryheid gesoek het, en maak ons nederige soetkindertjies van U ons Vader, in Jesus naam. Amen.